Net so. Kyk net af. Ons sê so. Ons sê, Kyk. "Hey, welkom by die groot ontbytskombuis." Jacqueline Venter. Goeiemôre. Tadaa! Oh, hy lyk mooi. Kyk, Nou kyk. ja. Ek is so bly iets pink uiteindelik. Iets pinks. Nou ja. Jacqueline, wat maak ons môre? Goeiemôre, dit is Vadersdag. Dankie vir die blou hempie wat Hierdie ons Sondag is dit Vadersdag, Dis nee? Vadersdag, Peer. Alle erns nou, ons moet Vadersdag. begin kook. Almal, dis Vadersdag. Onthou? Luister, ek help vandag met idees vir 'n varkmaag. Potbelly. Ek dog jy praat met my. Ag, weet, ou soos jy moet jy dan 'n bietjie meer selfvertroue hê. Jou pink, just let it live. So ons maak vandag 'n vark maag, juis vir Vadersdag en dis iets wat jy vooruit kan maak. So, vir jou wys. Kyk Dis hier. met die potbelly. Kyk, Kyk. krik, krik, krik. Hy sê hy's kliphard, nie? Ja, aha, krak, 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 krak. Grits, grits. So lekker. So hoekom maak ek 'n vark maag of potbelly soos Peer my voorheen gevra het en nie steak nie. Almal kan steak maak. Steak is Regtig? niks uniek nie. As jy kan op 'n Weber braai of braai, kan jy regtig nou net lekker steak maak. Maar 'n pork kan jy vooraf maak. Want ek weet ek gee jou nou 'n idee vir Vadersdag en so is jy voorbereid vir dit wat Sondag wag. Kom ons trek weg. Yes. So koop vir jou 'n lekker varkmaag of pork belly en sny hom nou baie baie mooi oop, soos 'n boek. In die middel. Ja, Cyril. Hoekom? Want jy gaan 'n vulsel binne insit. Natuurlik. Nou, Jy sit 'n vulsel in elke ding. Jy maak dit lekker altyd. Not Ja. inside. Ja, inside wel, ja. Inside vandag nie on top nie. So as jy jou vark bout of ekskuus tog jou varkmaagie baie mooi in die middel deursny, gaan ons nou verskillende geurprofiele insit. Ja. Nou ruik jy iets fishy hier vanmôre. Ek sien daar's 'n visserigheidjie sit 'n anchovy. Hier is 'n anchovy vandag. Ek beloof jy, jy het nog nooit aan hierdie kombinasie gedink nie. Dis nou natuurlik nie Wow. my eie idee nie. Ek het dit sommer so op 'n TV-program gesien, maar ek wys jou hoe kan jy hierdie unieke kombinasie bymekaar sit om 'n baie lekker pork belly te maak. Okay. So wat is dit? Mosterd. Eerstens Dijon mustard. Nou nie heuning mosterd nie. Dis mos nou 'n lekker Nee, ding nie die ook. soet mosterd nie. Net nie soet mosterd nie, 'n Dijon mustard. Smeer dan nou hierdie varkmaag. Kan ek maar pork belly sê? 'n Mosterd wat brand. Wat lekker proe. Ja. Wat kleur en geur gee. Smeer dit aan die een kant of aan die onderkant van jou boek, soos ons nou sal sê. Varkboek. 'n Ja. Varkboek. Dan salami. Volgende pork deeltjie. 'n Heerlike salami wat jy dan nou uitpak so skyfie vir skyfie. So wat nou gaan gebeur is as ons hierdie in die oond sit, dan gaan hierdie geure 'n baie sagte kombinasie maak. En dit gaan 'n baie sagte profiel hê. So ek wil jou uitnooi om dit te probeer sodat jy kan kom vertel hoe lekker dit was. Dan volgende, die anchovies. Nou ek gaan nou my hande gebruik. Jy kan nou maar maak soos jy wil. Ek gaan visie wees die hele dag. So dit gaan nou nogal lekker wees. Kry vir jou anchovies. Asseblief moenie skrik vir hierdie idee nie. Dit gaan dit net meer sout maak. Maar wanneer dit uitkook, proe jy dit glad nie. Pak dit dan nou vol. O, natuurlik, want dit gaan soos wat die vet nou maar afkook, gaan dit ook dan nou maar afkook. Marry, soos ons sal sê. Dit sal inkook, soos jy sê. So op hierdie stadium kan jy die oond op 180 grade sit. Jou anchovies klaar binne inpak. Ons fake byt weer. En dan neem jy petersilie takkies. Sommer so uit jou tuin uit dalk of wat jy dalk gekoop het of in jou yskas het. Ja, niemand van ons koop petersilie nie, nee. Groei Ons dit in groei dit ons mos tuine. almal, nee. Ja. Selfs ek. Carlo en ek probeer altyd 'n groentetuin aan mekaar sit, maar Peer, dit gaan maar beroerd Ja, by die venter. soms werk dit nie Mens, altyd so lekker nie. Mens werk soms net 'n bietjie te veel. Breek jou petersilie takkies. Dit sit nou kleur, maar ook smaak binne-in. Ja. Sal jy sien as ons nou hier kyk, jy kan nie regtig sien die kleur nie behalwe die mosterd. Die laaste geurprofiel is nou heerlike suurlemoen. Wat? Rasper dit nou oor. Kyk, ek het so 'n klein cute raspertjie. Is dit nie cute nie? Hy's nie pink nie. Rasper dit nou oor. Ruik jy daai lekker reuk wat nou hier deurkom? Hulle sê mens moet net nie die wit van die skil En sit rasper nie, nie. net die kleur. Want hy word dan heeltemal te sleg. Dis reg, ja. So nou, as jy jou mosterd ingesit het, jou salami en jou anchovies gepak het, jy het heerlike suurlemoen, Petersilietjie. petersilie ingesit, is dit die laaste stap wat jy doen. So die oond is dan op 180 grade. Peer, wat jy dan doen is jy kry folie. Al Altyd met die blinkkant na binne werk ons nou. Neem nou hierdie heerlike pork belly, Blinkkant sit hom in, binne toe. Blinkkant binne in. Ek sit nou vir eers nog niks bo-op nie, want ons het baie geure binnekant. O, ek gedink mens is sous of 'n ding. Dit gaan kom. Pa. Nou maak jy hom toe met folie, soos 'n klein persentpakkie vir pappa vir Vadersdag. Oh. Hierdie is sy persentpakkie. En dan Jy kan maar 'n ander persentjie ook kry, as jy wil. Jy sien ek hierdie. Net wat jy wil. Wat sal jou gunsteling Vadersdag persent wees? Kwaliteit tyd saam met my gesin. Ah, en wat sal julle doen? Hulle sal vir pappa ietsie maak om te eet. En 'n koffie of so. Ja, dit is nie so belangrik nie. Nee. Okay. Hierdie neem jy dan 130 grade in die oond vir 31. 31 vir 3 ure. Nou dis baie baie 3 belangrik. ure. Die 3 ure het ons nodig vir al daai sappe om te ontwikkel en die geure om dan nou, soos ons sal sê, bymekaar te kom. So kom ons pleit nou hierdie ding uiteindelik. Soos julle weet, het ons nou nie baie tyd nie. Maar as dit nou uit die oond uitkom na die 3 ure waar dit sappig is en die sap binne-in is, rooster jy jou pork belly op 230 grade op jou warmste setting So jy van maak jou hom oond. Maak hom oop van die folie af. Brand hom 200. Pak die folie weer soos 'n pakkie om hom en dan brand jy vir hom, soos jy sê, totdat jy al hierdie crackling kry soos wat jy daarvan hou. Hoeveel tyd? Jy ken jou oond die beste. Jy weet. So jy moet net kyk dat hy so heerlik kan crack. Kyk hoe maak ek met my vingers. Kan jy dit doen? Speel dromme. So nou, kom ons wys julle hoe pak ons so iets bymekaar. Maak nou so 'n bietjie mash vooruit. Kapokaartappeltjies. Kapokaartappels. Neem 'n bordjie. Ou hoef nie pink te wees nie, maar vandag vir Peer, want Verkieslik pink. hy het my dink ek. so mooi gevra vir hierdie pink. Vadersdag, maar jy weet, Ja, wat sal ons nou sê? Ja. Neem so 'n bietjie wortels of enige ander groente wat jy dalk het vir kleur en dan pak jy hierdie heerlike pork belly vir pa nou baie mooi uit. Genade. Graneer dit met roosmaryn en jy kan so 'n stukkie suurlemoen aan die kant sit, want dan weet ons alles wat binne is. Dan rond jy dit af met ietsie pinks vir pa. 'n Heerlike bakkiebeet en sien daar, 'n heerlike Vadersdag bederfie. Pork belly, net so gemaak met salami, mosterd en anchovies. Waar kry jy die resep, Peer? Jy kry dit obviously op ons YouTube kanaal en by My Instagram blad. Nou, sy daar het jy dit. Jacqueline Venter se Instagram. Dis maar hoorie so, hierdie is 'n fantastiese kombinasie. Ja. Ek is mal oor die salami en die mosterd, die anchovies moet ek probeer. Asseblief, ek beloof jy gaan dit nie proe nie. Moenie skrikkerig wees nie. Jy kan eenvoudig dit nie proe nie. Jy gaan dit sien, maar jy gaan dit nie proe nie, want dit het ingemarry. En dit het daai meer soutigheid, dit het daai umami smaak Umami net so 'n bietjie deel aan Peer, deel. jy is fantasties. Ek En is jy trots op jou. ook. Dankie. En jy ook. Man, ons is oulik met mekaar. As ons terugkom na advertensiebreek, gesels ons met Rowan Ash. Kan jy dit glo? 'n Suid-Afrikaanse kunstenaar wat groot is in Amerika. Maar baie dankie vir jou tyd, Dis 'n Jacqueline. groot plesier. Dis heerlik en dankie vir my pinkerigheidjie. En geseënde Vadersdag. Baie dankie.